femora. Baie welkom by ver oggend se erediens. Dis vir my voorreg om weer ver oggend hier saam met jou te kan kuier. Kom ons begin hier die diens in die naam van die Here. So sê my Heer die Here: Ek sal self die boonste top van 'n sieder neem en dit inlê. Van die bopunt van sy lotus sal ek 'n sagte deel afpluk en ek sal dit self plant op 'n hoë en verhewe berg. Op die hoë berg van Israel sal ek dit plant en dit sal lotemaak en vrug dra. Dit sal 'n luisterryke seder word en al die voëls, al die gevleueldes sal onder hom tuis wees. In die skadu van sy blare sal hulle tuiste vind. Dan sal al die bome in die veld besef dat ek, die Here, die hoë boom laag maak en die lae boom hoog. Ek laat groen bome opdroog. En ek laat droë bome bloei. Ek, die Here, het gepraat en ek sal dit doen. Geliefdes, ek groet julle vanoggend in die naam van die Vader en van die Seun en van die Heilige Gees. Kom ons sing as loflied lied 454, die eerste, die tweede en die derde strofes daarvan. Ons skriflesing vir oggend kom uit Matteus 13, Matteus 13 vers 31 tot en met vers 33. Dit is 'n baie kort gedeeltjie, twee kort gelykenisse wat Jesus vertel. Maar dit het natuurlik komende uit die Bybel groot betekenis vir ons nog elke dag vandag. Voordat ons uit die Bybel lees, kom ons beteer saam. Herebe baie dankie dat ons veraloggend so bymekaar kan wees. Dat ons na u woord kan luister en dat ons dit belangrik ag om te hoor wat dit is wat u vir ons wil sê. Dat u deur u gees in ons werk sodat dit vir ons belangrik is om te hoor wat u wil vir ons lewe is. Ons vra dit wanneer ons veroggend uit die Bybel lees, u ook met ons persoonlik sal praat en dat ons lewens daarvolgens sal verander. Here, ons is maar bekommerd oor die stygende koronavirusinfeksiegetalle, veral in ons area is die getalle besonder hoog. Ons het self 'n hele klompie gemeentelede wat positief getoets het. En ons wil hulle en hulle families aan die opdra, maar nie net hulle en hulle families nie, maar ook elkeen in Suid-Afrika en in die wêreld wat geraak word deur hierdie pandemie. Baie mense is nie gesondheidsgewys geraak nie, maar baie mense se werk en ekonomiese omstandighede word ernstig deur hierdie pandemie beïnvloed. Ons vra dat u ook uitkoms sal gee en dat u vir ons sal voorsien. Dankie dat u ook die kerk gebruik om mense se behoeftes te voorsien daar waar hulle dit self nie meer kan doen nie. Ons dankie vir die liefde en genade. Ons dankie vir die voorsig dat U ons U hande en voete hier op aarde gemaak het. Seën ons, lei ons en dring ons daartoe om dit te bly doen en te bly wees. Amen. Ons skriflesing vir oggend dan nou Matteus 13 vers 31 tot en met vers 33. Ek lees dit soos gewoonlik uit die 2020 vertaling. Hy het nog 'n gelykenis aan hulle voorgehou. Die koninkryk van die hemele is soos 'n mosterdsaadjie wat iemand geneem en in sy tuin geplant het. Dit is die kleinste van al die soorte saad, maar wanneer dit gegroei het, is dit die grootste van al die tuinplante en word dit 'n boom, sodat die voëls van die hemel in sy takke kom nesma. Hy het nog 'n gelykenis vir hulle vertel. Die koninkryk van die hemele is so suurdeeg wat 'n vrou geneem en in drie selton koringmeel ingewerk het totdat dit heeltemal deursuur is. Soos julle gehoor het, is dit 'n besonder kort skriftlesing vandag en twee besonder kort gelykenissies. En dit word nie vir ons uitgelê in die Bybel self nie. Die kaart deur die eeue het dus hulle eie afleidings gemaak oor wat Jesus moontlik met hierdie woorde kon beteken. Daar's 'n paar verskillende interpretasies. Daar's verskillende verwysings na na wie dit of na wat dit kon verwys. Ons gaan ver oggend net vinnig kyk na die verskillende interpretasies van hierdie gedeelte. Die twee gelykenisse is nou aan mekaar verbonde deur die feit dat albei 'n klein dingetjie is wat 'n groot verskil maak. Iets wat baie klein begin maar tog 'n baie groot verskil maak in die groter geheel. As mens dink aan die grootte van 'n mosterdsaadjie, dis 'n baie baie klein saadjie. Betry saadjies is so klein as 'n millimeter betayn die eers so lank as 'n millimeter hè. Dit word dan die swart mosterzaad wat hulle van praat hier word dan 'n stryk 'n stryk wat 2 meter selfs 3 meter hoog kan word van hierdie piep klein saaitjie af. Die ander gelykenis, die gelykenis van die suurdeeg is nege gelykenis wat waarskynlik gewortel lê in werklikheid nie. En ek dink ook nie dit is hoe Jesus dit hier bedoel nie. Hy bedoel nie dat dit letterlik so sal gebeur nie. Vir 'n eenvoudige rede. 3 sakkon koringmeel is omtrent 40 liter koringmeel. As jy jou kan indink hoe baie meel dit is. Dit is nie 'n realistiese prentjie nie maar met hierdie verskriklike groot beeld verduidelik Jesus iets. In wat ek probeer verduidelik met die twee gelykenisse is dan nou wat ons hier gaan probeer agterkom. Wat die saadjie en die seerder betref, is een van die interpretasies wat deur die eeue gedoen is, dat dit verwys na Jesus self. Jesus wat in 'n klein dorpie gebore is, daar weggesteek in Israel, en sy bediening het gegroei. En soos hy sy bediening wyer gekring het, het dit al hoe groter en groter geword. Sy invloed het al hoe groter geword. Soos wat hierdie klein mosterdsaadjie 'n klein klein saadjie is. Dink maar net daaraan as jy 'n klein saadjie sou plant. Vat selfs 'n bietjie van 'n groter saadjie, kom ons maak dit 'n suurlemoenpit wat omtrent so groot is. As jy 'n suurlemoenpit in die grond plant, kan jy hom nie meer sien nie. Maats het draai daardie suurlemoenpit unt kim en begin groei. sien jy naderhand stelselmatig hoe hierdie boontjie groter en groter en groter word. Nou 'n mosterdsaadjie is nog heelwat kleiner as 'n suurlemoenpit. Jy gaan definitief nie hierdie saadjie sien in die grond, die massagrond wat daar in die tuin is nie. Maar op die ou end gaan die saadjie alu groter word totdat dit so groot bos word sodat die voëls onder hom kom nes maak of die voëls in sy takke kom rus. Dieselfde met die suurdeeg. En een van ons wat al brood gebak het, weet vir 'n sekere hoeveelheid meel, het jy eintlik 'n baie klein bietjie suurdeeg nodig in die oomblik wat jy die suurdeeg in die meel ingemeng het of in die res van die deeg ingemeng het sien jy die suurdeeg nie meer nie maar na ruk wanneer die brood begin rys sien jy die effek van die suurdeeg as mens brood bak en jy kneed die suurdeeg en is die deeg omtrent so hoog en as jy dit los vir 'n uur of twee om te reis, sit jy met dubbel of meer as dubbel die volume deeg na die tyd. Net deur die klein bietjie seerdeeg wat jy ingemeng het. Dis iets wat 'n effek het op die geheel. Iets wat 'n baie groter effek het as wat die oorspronklike was. So ons kyk na die die oorspronklike begin. Die klein begin die amper in goeie Afrikaans insignificant begin wat dan so groot effek het op die groter geheel. So die eerste interpretasies wat ons na gekyk het was Jesus as die mosterdsaad. Jesus as die sirdier. Jesus wat dan deur sy lewe en werk 'n groter en groter en groter effek gehad het op die mense hier op aarde en na sy sterwe en opstanding nog 'n groter effek 'n effek wat sover uitgekring het dat dit dwars oor die wêreld versprei het en dat dit oor tyd versprei het nou al meer as 2000 jaar nog een van die verduidelikings is dit na die kerk kan verwys. As ons kyk na nou, hoe klein die kerk begin het, as ons dink aan Jesus se disippels. Hy 12 manne geroep. Daardie groepie het stelselmatig gegroei en gegroei en gegroei. Van 12 disippels na nou nog 'n paar mense wat so stelselmatig bygekom het by hierdie groep mense wat hom oral gevolg het waarheen hy gegaan het. Daardie groep mense het bly groei. Na sy opstanding het dit noge groei. Na sy hemelvaart na Pinkster het dit baie vinnig gegroei. Ons lees dat daarna Pinkster 3000 gelowiges was. En nadat Petrus en Johannes die verlamde man in die naam van Jesus Christus genees het het die getal gelowiges met nog gegroei sodat daar 5000 mans was ons weet nie hoeveel vroue en kinders nog nie en so het dit bly groei sodat die Christelike geloof vandag die grootste geloof in die wêreld is Die enigste probleem daarmee is dat dit nie lyk like asof die Christelike geloof die grootste geloofsgroep in die wêreld is nie. Omdat daar soveel mense is wat sê dat hulle Christene is, maar nie leef asof hulle Christene is nie. En dit is natuurlik iets waarteenoor ons moet waak, is dat dit wat ons sê en dit wat ons leef sal korreleer met mekaar dat dit sal strook met mekaar. As ek sê ek is 'n Christen, moet my lewe dit wys. Want as ek sê ek is 'n Christen en my lewe wys dit nie, word ek 'n struikelblok vir ander wat tot die geloof wil kom. Ons dink natuurlik aan daardie baie bekende voorbeeld van Gandhi wat gesê het dat hy 'n Christen sou wou word as dit nie vir Christene was nie. Ek parafraseer, maar dit is waarop dit neerkom. Die ander betekenis wat dit moontlik kon hê is met verwysing na die woord van God, na die Bybel. Die Bybel wat vir ons ook klein begin het. As ons dink aan die klein boekie wat ons eintlik hier het. Uh, mense maak 'n baie groot ding daarvan van hoe dik die Bybel is. Maar as mens dink aan hierdie een boek. Hierdie een boek as mens hom in 'n biblioteek sal sit. Wat sal jy nie raaksien nie. Jy sal hom nie sien tussen die duisende, miljoene ander boeke nie. Maar hierdie een boek die hele geskiedenis verander. Hierdie een boek is iets wat ons verbind met mense duisende jare gelede wat dieselfde woorde gelees het as wat ons vandag lees al was dit in 'n ander taal. Dit is woorde wat 'n effek gehad het op die lewe van mense duisende jare terug in vandag nog steeds. Dis 'n boek wat begin het, die Ou Testament en Israel, die groter Israel. In 'n klein stukkie daar in die Midde-Ooste. Dit het later gegroei die 27 boeke van die Nuwe Testament het bygekom en dit het ontspring uit briewe wat oor Europa en ter kay en so geskryf is. En so het hierdie boek by mekaar gekom. En die boodskap van hierdie boek is van so aard dat daar elke Sondag miljoene gelowiges is, is wat nog steeds na die woorde luister wat geskryf staan in hierdie boek. Maar ons kan dit op 'n ander manier ook voorstel. Ons kan praat van die Mosterdsaadjie in seer deur as die woord van God. Die woord van God nie bedoelende die Bybel nie. Maar die woord van God bedoelende die boodskap wat God vir ons gee. Die woord is dit wat vir ons die evangelie oopmaak. Wat vir ons die wêreld laat sien deur God se oë. Wat vir ons rigting in ons lewens gee. Want as die Bybel net op my rak staan of op my bedkas lê, dan praat dit nie met my nie. Want God moet met my praat. God wil met my praat deur sy woord. En daarvoor werk die Heilige Gees in my en jou om ons te oortuig daarvan dat ons moet luister na die woorde wat God vir ons wil sê. Na die boodskap wat hy vir ons bring. Die boodskap van verlossing, van vergifnis van sonde, die boodskap van 'n ewige lewe. Die boodskap van God wat by ons is. Die boodskap van God wat ons wil lei. Die boodskap van God wat wil hê ons moet verlos word. Die woord van God sê vir ons ons gaan uit. Die koninkryk van God begin klein en word groter en groter en groter. So groot dat dit voortgaan oor die grense van die dooie. As ek en jy dan vanoggend kyk na hierdie gedeelte, dan mag ons dalk 'n bietjie 'n klein bietjie aan dit teksiel te werk kan. Ek waag dit om maar daar 'n woord is wat ek al 'n paar keer vir julle genoem het wat die wortel van ook in 'n ander belangrike teks na vore kom naamlik Johannes 1 Die woord het mens geword en onder ons kom woon. Julle onthou nou alseker hierdie onder ons kom woon of tussen ons kom woon is komende van die werkwoord skenoe om tent op te slaan. In dieselfde woord word hier gebruik net 'n verbyging van die woord wanneer ons lees hier in vers 32 sodat die voëls van die hemel in sy takke kom nes maak. Hierdie nes maak is kataskenoe. Jy hele kan hoor dis dieselfde woord. Daar hy tuis maak. as die boom groei die boom van die geloof die boom van die evangelie die boom van die koninkryk word dit 'n tuiste nie net vir 'n uitgesoekte paar mense nie maar dit word so groot boom dit word 'n tuiste vir alle mense ek wil viroggend myn jou voorstel as tuinhuurs of vasbakkers ons is tuinhuurs in hierdie tuin waar hierdie boom staan hierdie boom van die koninkryk ons is bakkers of baksters in God se kombuis waar ons brood bak met hierdie suurdeeg wat die woord, die boodskap van die koninkryk laat groei, laat groter word, laat uitkring laat versprei. En wat doen 'n mens met brood? Jy gee vir mense kos. Want deeges tog iets wat gebak moet word sodat dit geëet kan word. En dit is die betekenis wat ons hierin kan vind. Hierdie brood wat met die suurdeeg so groot geryse het, het meer en meer geword sodat dit vir soveel meer mense kan kos gee. En ek en jy wat die bakkers is, ons het ook dan die verantwoordelikheid en die voorreg en die vreugde om vir ander mense van hierdie brood van die evangelie te kan gee. Ek en jy wat in hierdie huis is in God se tuin, daar waar hierdie boom staan. Ons is daar om plek te maak. Om dit 'n rustige atmosfeer te gee sodat die voëls in sy takke wilkom rus. Sodat alle mense na hierdie boom toe wil kom om in sy skaduwee te kom rus vind. kom na my toe. Almal wat moeg en oorlaai is, en ek sal vir julle rus gee. Amen. Here baie dankie dit u ons toe vertrou met u woord, met u koninkryk, met u teen. En met u kom buys. Eere dankie dat hierdie twee kort gelykenisse so ryk aan betekenis is. Dit sê net weer vir ons maak nie saak hoe klein 'n boodskapie is wat u vir ons gee nie. Dit het soveel betekenis. En dit kan so groot invloed op elkeen van ons se lewens hê. Maar die belangrikste hiervan is nie die invloed wat dit op ons lewens het nie. Die belangrikste is die invloed wat dit op ander mense se lewens sal hê deur ons lewens. Ons vra dat u van ons geskikte tieners en bakkers en baksters sal maak. Dat u ons sal leer en sal lei hoe om u tuin te onderhou sodat dit 'n veilige rusplek is vir enigiemand dat u ons sal leer hoe om hierdie brood af te knie hierdie deeg af te knie en weer te laat rys sodat dit so groot sal uitswel dat dit vir meer en meer mense kos kan wees want ons lief nie van brood alleenie maar van elke woord wat uit u mond kom. Ons vra dat u sal gee dat ons vir ander mense u woord sal gee om te eet. Maak van ons geskikte toegewyde bakkers en baksters in u koninkryk. Hier help ons om te besef dat Ons werk nie net is om die evangelie te verkondig nie. Om die woord vir mense te bring nie. Maar dat dit ook beteken dat ons moet help om in mense se behoeftes te voorsien. Dat hulle nie net iets van die koninkryk wat so groot is kan hoor nie. Maar dat hulle dit kan sien en pro en beleef dat hulle sal sien dat hierdie bakkers en baksters in u koninkryk nie net mense is wat 'n klomp woorde vertel nie maar dat ons lewens die van ander sal verryk nie deur ons eie krag nie waardierde sirdier wat u in ons inwerk pier die heilige gees wat ons lei deur die woord wat ons leer ons vra dit in u naam alê amen kom ons belai ons geloof in die Here. Ek glo in God die Vader, die almagtige, die skepër van die hemel en die aarde en in Jesus Christus, sy eniggebore seun, ons Here. Wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maag Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus gekruisig is, gesterf het en begrawe is en ter alle neergedaal het. Wat op die 3de dag weer opgestaan het uit die dode, wat opgevaar het na die hemel en sit aan die regterrand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige algemene christelike kerk die gemeenskap van die heiliges die vergewing van sondes die opstanding van die vlees en in 'n ewige lewe. Amen. Kom ons sluit af en ons sing lied 456 die eerste, die tweede en die derde strofe daarvan. sij die tuinier en die bakker of die bakster gaan werk in God se tuin en in sy kombuis ontvang dan nou die seën van die Here die genade van ons Here Jesus Christus die liefde van God die Vader in die gemeenskap en die blydskap en die bystand van die Heilige Gees sal met jou wees en bly. Amen.